Moet die doodstraf in Suid-Afrika heringestel word? Daar is so baie daarvoor te sê, so baie daarteen te sê. En ek het dit goed gedink om in die lig van dit wat besig is om in ons land te gebeur, hieroor te praat en ook met die oog op volgende Sondag wanneer ons nagmaal het, want daar het ons die unieke voorbeeld van iemand wat ten onregte ter dood veroordeel is. En hoe moet ons oor hierdie dinge dink? So maak die Bybel gerus oop, want ek gaan een enkele teksversie lees, en dit is een van die belangrikste teksverse as 'n mens oor die doodstraf nadink, wat jy in die Bybel aantref. En ons gaan lees uit Genesis 9 vers 6, en daar sê die skrywer, wie die bloed van 'n mens vergiet, deur 'n mens sal sy bloed vergiet word. God het die mens gemaak as sy verteenwoordiger. Nou broers en susters, om oor die doodstraf na te dink, te praat of te preek, is geensins 'n maklike onderneming nie. Om die waarheid te sê, dit is 'n uiters gruisame onderwerp. Dink maar aan die talle metodes wat deur die eeue heen deur die staat sowel as deur verskillende godsdienste aangewend is om oortreders te straf. Mense se koppe is afgekap. Mense is gestenig, gekruisig, opgehang en op brandstapels geplaas waar hulle 'n stadige en 'n aaklige dood gesterf het. En om hierdie rede, broers en susters, neem mense gewoonlik baie sterk standpunt in teen of vir die doodstraf. Baie mense sê die doodstraf is barbaars, ons wil daarmee niks te doen hê nie. Ander mense sê weer, as iemand anders 'n mens se lewe kan neem, dan het hy geen reg op lewe nie. Ook Christene verskil in die kerk skerp van mekaar oor hierdie saak. Die een sal sê, doodstraf word uitdruklik in die Bybel goedgekeur. Jy lees dit in die Bybel. Terwyl ander met dieselfde oortuiging sal sê, ja, maar dit gaan in die evangelie van Jesus Christus om liefde en vergifnis, nie om wraak en vergelding nie. So jy het hierdie twee botsende standpunte en sienings oor 'n saak wat uiters belangrik geword het in 2017 in ons land. Die debat rondom die terugbring of die herinstelling van die doodstraf in Suid-Afrika word natuurlik in 2017 verder gekompliseer deur ons land se sosio-politieke opset en verlede en agtergrond. Die stelling is al dikwels in die verlede gemaak dat daar onder die ou apartheidsregering meer swart mense as wit mense opgehang is. En dan mag wel moontlik waarheid hier insteek. Wat die redes hiervoor ook al is, broers en susters, ek gaan my vanmôre glad nie daaroor uitlaat nie. Ek moet daarom net dit bysê, ter regverdiging, dat ons in gedagte moet hou dat in Suid-Afrika, die samestelling, die demografie van Suid-Afrika van so 'n aard is, dat jy 3 of 4 keer meer swart mense in hierdie land het as wat jy wites het. Wat beteken dat die persentasie van veroordelings en die voltrekking van vonnisse, wanneer dit by wit en swart kom, uit die aard van die saak nooit gelyk sal wees nie. Sover ek in my navorsing kon agterkom die laaste tyd, was die doodsvonnis vir die laaste keer in Suid-Afrika in 1989 voltrek. 'n Ene Solomon Ngobeni en toe 'n klein rukkie later na sy doodstraf 'n ene Sandra Smit en haar medepligtige Yasim Harris was die laaste persone wat in ons land in Pretoria vir hulle wandade opgehang is. Daar is egter een ding wat my betref wat soos 'n paal bo water uitstaan vanmôre, en dit is dat skatryk en opsienbarende figure in die samelewing heel waarskynlik makliker in ons land met moord sal wegkom, as jy weet wat ek bedoel, as gewone brandarm landsburgers wat nie 'n goeie advokaat kan bekostig nie. Ons hoef nie eens daaroor te debatteer vanmôre nie. 'n Mens wonder steeds
of volle geregtigheid geskied het met die Oscar Pistorius saak? Het die man sy regte straf gekry of nie? En is hierdie man se faam en roem as 'n sportman en as 'n VIP figuur in die wêreld, het dit in sy guns getel? Maar dit is 'n onderwerp vir 'n ander keer. Dit onderstreep vanmôre natuurlik die feit dat die doodstraf op sigself nie 'n eenvoudige of 'n maklike saak is om oor te gesels of om vanmôre daaroor uitsluitsel te kry nie. Dit is ook haas onmoontlik, broers en susters, om in die tyd tot ons beskikking vanmôre om enigsins reg aan hierdie onderwerp te laat geskied. 'n Mens sou selfs 'n boek daaroor kon skryf, oor waar kom doodstraf vandaan, wie was die eerste volkere wat dit die eerste keer in die geskiedenis toegepas het, wat se tipe metodes het hulle gevolg, 'n hele dik boek sou jy daaroor kan skryf. Maar ek gaan nietemin vanmôre my bes doen om in die volgende halfuur vir jou die heel belangrikste punte uit te lig rakende die reg of die verkeerd van doodstraf, en uiteindelik moet jy as individu, as Christen, as gelowige die saak vir jouself uitmaak. En ek dink dit is 'n ding waaroor gelowiges en Christene behoort na te dink in die tyd waarin ons leef. Daar's geen twyfel daaroor nie. Nog net 'n laaste opmerking, en dit is, ek aanvaar vanmôre sonder meer dat in hierdie, selfs in hierdie klein gehoor van ons, daar noodwendig mense is wat nie met mekaar sal saamstem nie. In hierdie gehoor vanmôre gaan jy mense kry wat sê ek is ten gunste van die doodstraf, terwyl ander met net so sterk oortuiging sal sê ek is daarteen. En daarom het ek reeds vooraf besluit verlede week en voorverlede week al dat ek nie 'n bepaalde standpunt die of daai kant toe gaan inneem wat hierdie onderwerp betref nie, en ek glo jy sal my redes kan insien en dit respekteer. Maar ek wil vir jou byvoeg, broers en susters, as leier van hierdie gemeente, ek is geen draadsitter nie, hoor. Ek het my eie beskouings en soms is dit nodig om dit vir jouself te hou. Maar kom ons plaas vanmôre sonder enige verdere versuim ons besprekingspunt op die tafel. En wat is ons punt van belang vanmôre? Die vraag wat aan die bod kom is, moet die doodstraf in Suid-Afrika teruggebring word of nie? En vir die van julle wat miskien vanmôre nie ten volle ingelig is oor ons land se huidige strafregstelsel en wette nie, net die volgende bietjie inligting sodat jy in die prentjie kan kom. In 1995 het die Konstitusionele Hof van Suid-Afrika beveel dat die doodstraf somier afgeskaf word. Die voormalige president F.W. de Klerk het destyds hierdie moratorium ingedien en die saak het voor die Konstitusionele Hof gedien en dit is afgeskaf. Tot op daardie tydstip, met ander woorde tot 1995 toe, is mense wat deur die staat skuldig bevind is aan moord in Pretoria se sentrale gevangenis opgehang. Mense wat reeds ter dood veroordeel was, met ander woorde voor 1995 al reeds aan moord skuldig bevind is toe na 1995, na die hof se uitspraak, outomaties is hulle vonnis na 'n lewenslange gevangenisstraf verander. Tans is Suid-Afrika een van meer as 100 lande in die wêreld waar die doodstraf wetlik nie meer voorkom nie. Al die Europese lande, behalwe Belarus en Rusland, het ook die doodstraf afgeskaf. Met ander woorde, in Europa gaan jy baie ver soek om dit te kry. China, Indië, Brasilië en 'n groot meerderheid van die VSA-state, die meeste lande Noord-Afrika as ook die Midde-Oosterse lande, pas die doodstraf vanmôre nog in een of ander vorm konsekwent toe. Jy steel, jou hand word afgekap. Jy moord, jy word opgehang in die publiek. En dit net so vir 'n klein bietjie agtergrond sodat jy die prentjie kan kry. Maar kom ons vat gou die onderwerp vanmôre van 'n kant af en begin eers by die argumente wat ten gunste van die doodstraf geopper word. Dis die mense wat ja sê vir die herinstelling van die doodstraf in Suid-Afrika nou op hierdie oomblik. Nou die twee sterkste argumente ten gunste van die doodstraf, broers en susters, is dat die doodstraf as 'n afskrikmiddel moet dien. Jy moet mense bang maak, hulle moet twee keer dink. En die ander argument is dat dit as 'n vergelding van die staat dien. Jy moord, dan gaan jy gestraf word. Jy steel, dan gaan jy gestraf word. Daarnaas word die veiligheid van landsburgers genoem, as ook die Bybel as 'n ondersteuning van die feit dat doodstraf in die verlede in die godsdienste toegepas is. Kom ons gaan kyk gou na hierdie paar afsonderlike punte en dan besluit jy vir jouself. Nou, in die eerste plek, broers en susters, spreek dit seker van self vanmôre
dat die hoofdoel van die doodstraf in enige samelewing, in watter vorm dit ook al toegepas word, as 'n afskrikmiddel vir voornemende moordenaars moet dien. Dis tog so eenvoudig soos dit. Die blote gedagte dat as jy moord, gaan jy aan jou nek hang, of as jy moord en jy's in Amerika, gaan jy in 'n elektriese stoel sit totdat jy uiteindelik dood is, behoort die normale deursnee burger van enige land 2, 3, 4 keer te laat dink voordat hy dit doen. Veral mense wat beplan om 'n moord te pleeg. En in die afgelope tyd het ons dikwels gesien hoe 'n man sy vrou doodmaak. Of die Dewani-moord. Dit was 'n beplande moord. So die doodstraf as 'n afskrikmiddel, dink 2 keer, want as jy dit doen in hierdie land, gaan jy definitief daarvoor gestraf word. Nou die Stellenbosse teoloog Dr. Chris Jones verskil egter van hierdie siening. Hy is byvoorbeeld glad nie oortuig dat die doodstraf enigsins as 'n afskrikmiddel vir voornemende moordenaars dien nie. Hy sê nee, dis nonsens daai. Hy sê volgens hom sal die doodstraf, as jy dit nou terugbring, niks doen aan die misdaad in Suid-Afrika nie. Dit sal presies dieselfde wees en sal dalk nog miskien eskaleer. Hy grond sy bevindings hoofsaaklik op navorsing wat hy in Suid-Afrikaanse tronke onder gevonnisde moordenaars gedoen het. Uit die 467 moordenaars wat hy ondervra het 76% glo gesê dat die doodstraf hulle nie sou afgeskrik het om moord te pleeg nie. Nou, ek het baie groot waardering vir Dr. Jones, hy's 'n knap teoloog. En jy kan agterkom dat hierdie man oënskynlik geen moeite ontsien het om sy navorsing te doen nie. Maar ek, broers en susters, ook as 'n teoloog, wonder heimlik of 'n mens sonder meer pyl kan trek op veroordeelde moordenaars se getuienisse. En selfs al het jy 1-tot-1 gesprek met hulle, is dit nie al genoegsaam in die verlede bewys dat baie moordenaars in tronke eintlik maar patologiese leenaars is nie. Hoe kan jy regtig glo wat hierdie man vir jou sê, veral in 'n tronksituasie? Ek sukkel vanmôre nog, en ek weet nie van jou nie, maar ek sukkel vanmôre nog om oortuig te word daarvan dat Oscar Pistorius die waarheid en niks anders as die waarheid gepraat het nie. Ek dink daar's baie goed wat nie gesê is nie, en baie goed wat toegemaak is. Maar kom ek vertel jou gou iets anders vanmôre, broers en susters, en dit is beslis nie alleen nie. Volgens kenners het die misdaad in ons land vanaf 1995 tot 2017 astronomies toegeneem. Met ander woorde, broers en susters, misdaad het met rasseskrede toegeneem, let wel, nadat die doodstraf in 1995 in ons land vergoed afgeskaf is. Professor C.R. Snyman, emeritus hoogleraar in strafreg by Unisa, het byvoorbeeld aangetoon dat voor die doodstraf afgeskaf is, met ander woorde voor 1995, daar gemiddeld 7000 mense per jaar in ons land vermoor is. Dit is wat my betref 'n skokkende statistiek. 7000 mense in een land, wat elke jaar op 'n gewelddadige wyse om die lewe gebring word, dis net vir my te verskriklik om daaraan te dink. Maar sê die prof, na die afskaffing van die doodstraf in 1995 het die aantal moorde in Suid-Afrika opgeskuif na 17000 per jaar. 17000 mense in 1 jaar. Broers en susters, dis nie net skokkend nie. Dit is 'n gruisame feit. Dit is abnormaal hoog vir enige normale, gesonde, burgerlike samelewing. Wat vir my en vir jou vanmôre dis net een ding sê, en dit is, ek en jy bevind ons vanmôre aan die suidpunt van Afrika aan 'n buitengewoon gewelddadige samelewing. 'n Siek samelewing, so baie mense wou toevoeg. Maar kom ons is 'n klein bietjie meer presies. Leiden se polisieverslag is dat tussen 2015 en 2016 18.673 moorde in ons land gepleeg. Dit beteken, broers en susters, as jy nou vanmôre jou somme korrek maak, dat daar in daardie spesifieke jaar, 2015-2016, gemiddeld 51 mense elke dag iewers in ons land gewelddadig doodgemaak is.
My nekhare staan oorent by die aanhoor van sulke statistieke. Maar het is nog nie naaste by die volle prentjie nie. Volgens die nuutste statistieke is daar elke jaar ongeveer 18.127 pogings tot moord. Met so iets soos meer as 140 ernstige seksuele oortredings wat elke liewe dag in ons land plaasvind. Tussen 2015 en 2016 was daar, en luister hierna, 42.596 verkrachtings in ons land. Dit beteken in een enkele jaar is meer as 40.000 se vrouens se lewens vernietig. As jy aan ag neem, broers en susters, dat baie van hierdie verkrachtingsslagoffers nooit eers die saak by die polisie gaan aanmeld nie, kan jy vanmôre met 'n groot gerusheid aanvaar dat die statistiek nog veel hoër is as wat aangemeld word. Tussen 2015 en 2016, en dit is veel erger, hoor dit, is 15.790 kinders onder die ouderdom van 11 jaar in hierdie land verkragt. In 1 jaar. Die woord skokkend kom by jou op, maar dit kan nie naaste by beskryf hoe elke ordentlike Suid-Afrikaner, elke Christen Suid-Afrikaner vanmôre hier oorboord te voel nie. Gebelgd, met afgryse vervul, ja, dit kom dalk nader aan die kol. Nog 'n laaste statistiek, dan stap ek van hierdie punt af. Tussen 2015 en 2016 is daar ook luidenspolisie verslae. 182.933 aanvalle op mense in ons land uitgevoer met die doel om fisies ernstig te beseer. Dit sluit huisinbrake in, kapings, aanrandings, diefstalle en plaasaanvalle in. En dis in kort, broer en suster, 'n uiters kommerwekkende, somber prent in 2017, wat 'n ernstige beklemming om elke ordentlike Suid-Afrikaner se hart behoort te bring. En jy kan nie anders as om by jouself te wonder vanmôre as jy hierdie dinge hoor, wanneer is dit ek? En wanneer is dit my dierbares? En wanneer is dit my vriende of my kollegas of my kennisse wat die volgende statistiek in ons land se misdaadsyfer gaan word? Jou kinders is saans iewers, hulle kyk by kuier by vriende. Enigiets kan gebeur. Jou vrou moet iewers vir haar werk gaan, waarna toe jy wil. En jy wonder, wanneer is dit my vrou? Wanneer is dit my kinders? Wanneer kom hier mense by my voordeur en sê, dit het gebeur, ons het jou kind se lijk iewers in die veld gekry. Dit wil my dus voorkom, broers en susters, of die afskaffing van die doodstraf in 1995 nie die misdaadsyfer laat stabiliseer het nie. Maar het myns insiens eerder opwaarts gedruk het. En dit laat 'n mens vanmôre baie diep nadink, nie waar nie. Dat misdaad vergeld moet word deur die staat, is 'n tweede baie algemene oortuiging onder mense. En verder ook nog dit, dat die erns van die straf verband moet hou met die erns van die oortreding. As jy iets in 'n winkel steel, moet jy gestraf word en dan kry jy 'n week in die tronk. En as jy nou van 'n maatskappy 1 miljoen, 2 miljoen steel, dan moet jy 3, 4, 5 jaar in die tronk sit. En as iemand aan moord skuldig bevind word, broers en susters, moet die doodstraf en nie lewenslange tronkstraf opgelê word nie. So voel baie mense, want deesdae is lewenslange tronkstraf hoe lank? 25 jaar, afgegee 15 jaar, en na 10 jaar kom sommige moordenaars uit. Die vergeldingsargument is natuurlik nie so moeilik om te snap nie. Mense wat ten gunste hiervan is, glo dat as jy iemand anders se lewe geneem het, jy as moordenaar outomaties die reg verbeur om self te leef. Aldus die Bybel. Oog vir 'n oog en tand vir 'n tand, sê die Mosaïese wette. Jy neem 'n lewe, die staat neem jou lewe. Dis die Duitse filosoof Immanuel Kant wat toen ter tyd al 'n ding gesê het. Hy het gesê daar moet balans wees in 'n samelewing. As die balans versteur word in 'n samelewing, kan jy verskriklike goed verwag. Ons balans in Suid-Afrika is ernstig versteur. Maar sê Immanuel Kant, wanneer hierdie balans versteur word deur misdaad of deur hoë moordsyfers, dan moet die gepaste straf vir daai moordenaars toegepas word. En ek is nogal geneig om met hierdie slim oomie saam te stem.
Dit is juis hierdie erge verstoring van balans in Suid-Afrika se samelewing wat vir my en vir jou dikwels in die nag laat wakker lê en ons laat wonder, broers en susters, of die misdadigers in ons land nie al te maklik wegkom met allerlei gruweldade en selfs met moord nie. Tronkstraf is op sigself nie meer 'n afskrikmiddel in ons land nie. Daar is natuurlik uit die aard van die saak ook mense wat sterk gekant is teen die gedagte dat moord met doodstraf vergeld moet word. En heel waarskynlik voel jy vanmôre so. En hierdie argument is dat dit juis benede ons menslike waardigheid is om tot op die vlak van die moordenaars te daal en hulle op dieselfde wyse te behandel as wat hulle met hulle slagoffers gedoen het. En dit is veral baie Christene wat so voel. Kyk, as 'n moordenaar nou so laag daal en mense 65 keer met 'n mes doodsteek, dan gaan ons nie op daai vlak afdaal en hom nou aan 'n galgtou laat hang nie. Die doodstraf is wreed, onmenslik en barbaars, sê diegene. Ek aan die ander kant, broers en susters, is nie heeltemal daarvan oortuig nie. As jy iemand straf, beteken dat jy gaan af na sy vlak toe, en daal 'n pa noodwendig tot die vlak van 'n kind toe af, wanneer hy die kind straf, wanneer die kind iets verkeerd gedoen het. Ek dink nie so nie. En 'n straf nie juis bedoel om 'n sterk waarskuwende boodskap na al die voornemende misdadigers uit te stuur en te sê, as julle dit oorweeg en doen, gaan julle dieselfde pad stap nie. As die staat dus nie meer erns maak met hierdie dinge nie, is die vraag of dit nie in die proses groen lig gee vir al jou gangsters en vir al jou mense en al jou misdadigers in die land om maar juist te doen wat hulle in elk geval goed doen nie, naamlik om mense se lewens te neem. Dan die derde punt vir 'n argument vir die doodstraf is natuurlik die landsburger se veiligheid. As jy doodstraf afskaf, sê die mense, is jou veiligheid en my veiligheid in die gedrang. En die vraag natuurlik vanmôre is, broers en susters, hoe veilig voel jy in Suid-Afrika op die oomblik as 'n landsburger? Kan jy byvoorbeeld vanaand in jou kar klim en enige plek in Nederland ry? Kan jy hier op die R300 ry byvoorbeeld en jou vrou alleen op die R300 ry? Kan jou kinders maar sommer in die straat afstap in die aand en gaan bal speel op die parkie? Hoe veilig is ons in Suid-Afrika? Is ek en jy nie veronderstel om veilig en beskermd te voel in 'n land nie? Is dit nie juis waarvoor die polisie en die veiligheidsmagte daar is nie? En wanneer hulle nie meer funksioneer nie, is ek en jy oop en bloot. As moordenaars net 'n paar jaar in 'n tronk deurbring, en dan onmiddellik daarna vrygelaat word, is die vraag, hoe veilig is ek en jy in Suid-Afrika vanmôre? Want dit is al oor en oor bewys, broers en susters, dat gewoonte misdadigers, sodra hulle op parool uit is, by die eerste, die beste geleentheid, maar weer gaan moord of weer gaan verkrag. En in die afgelope paar jaar is dit oor en oor in die koerante gesien. As die regstelsel in ons land dus nie meer effektief funksioneer nie, en ek bedoel nie meer effektief funksioneer nie, broers en susters, kyk wat gaan by die howe aan. Dossiere raak tussen neus en ore weg. Prosedures word nie gevolg nie. Polisie se ondersoeke by moordtonele is heeltemal uit wans uit. Agterna maar die howe baie goed uitgooi. Dinge is net nie meer wat dit was nie. En landsburgers kan met reg voel, die staat laat vir my en vir jou en ons kinders in die steek. Ons is nie meer veilig in ons eie huise nie. Nee, sê baie mense vanmôre, insluitende baie Christene, hang die moordenaars op, verwyder hulle vergoed uit die samelewing en beveilig sodoende die gelukkige, ordentlike, vreedsame burger van hierdie land se voortbestaan. En dan die laaste argument, broers en susters, ten gunste van die doodstraf, is natuurlik die Bybel. Die Bybel. Jy sien baie mense in ons land, omdat ons 'n Christelike land is, beroep hulle graag vir al hulle oortuigings op die Bybel. Maak nie saak wat se morele saak dit is of 'n etiese saak dit is nie. Mense sê kom ons gaan kyk wat sê die Bybel en haal 'n paar tekste uit. En dit is natuurlik baie duidelik dat in die Ou Testament daar sterk uitsprake oor die doodstraf bestaan. Ek het een teks vanoggend vir jou gelees, maar daar is talle tekste veral in die Levitiese gedeeltes, Mosaïese wette in Levitikus wat 'n mens kan gaan nalees. Maar nou moet ek en jy tog vanmôre versigtig wees, broers en susters, want die Ou Testament, ja, dit is nie so maklik om te lees en interpreteer in 2017 nie. Jy sien, die Ou Testament beveel benewens moord ook die doodstraf aan vir dinge soos godslastering, sabbatsonteiliging
onsedelikheid, egbreek, en selfs kinders wat ouers vloek. Ou Testament sê, kind wat 'n ouer vloek, moet onmiddellik gestenig word. As ons die Ou Testament dus letterlik wil interpreteer en letterlik wil toepas, beteken dit dat 100.000 mense en kinders in ons land dagliks gedood sal moet word. Hoeveel kinders in die land vloek hulle ouers om nou maar net so in hulle gesig, en is ongehoorsaam. In die Ou Testament is dit nie toegelaat nie. Jou kind is geneem buite kan die laar en gestenig. So mense moet dus 'n bietjie versigtig omgaan met die ou geskrifte. Daar benewens, broers en susters, wil dit vir my as teoloog voorkom of die bepalings oor die doodstraf in die Ou Testament glad nie konsekwent toegepas is nie. Jy staan dus met een been op die tekst in die Ou Testament is jou beroep ten gunste van die doodstraf. Hoekom sê ek dit? Kom ek gee vir jou 'n voorbeeld of twee. Reeds op die eerste bladsye van die Bybel in die Genesis lees ons Kain het vir Abel doodgemaak. Broer slaan broer dood. Nergens lees ek in die Bybel is Kain gestraf nie. Ja, gestraf, hy sal 'n swerwer wees, maar hy is nie met die dood gestraf nie. So ook Moses. Hy het 'n Egiptenaar met die vuis doodgeslaan, in vandag se terme manslag. Moses het niks oorgekom nie. Trouwens, hy het daarna nog 'n sleutelrol in Israel se geskiedenis gespeel. Dawid was ook 'n moordenaar en 'n koelbloedige een daarbey. Maar eweneens is Dawid ook nie gestraf nie. Hy word trouwens deur Jahwe as koning van Israel aangewys. Hoe moet ons hierdie dinge verstaan? Dit was 2-3 jaar terug. Dis moeilik om dit sommer konsekwent in 2017 op ons situasie in Suid-Afrika toe te pas. Ek sou dus huiwering hê om Ou Testament tekste sommer links en regs aan te haal as ek ten gunste van die doodstraf is. Maar jy sê, wat van die Nuwe Testament? Die Nuwe Testament sê dan iets hieroor. Ons is Nuwe Testament mense. Snaaks hoe ons in die kerk besluit wie ons wil wees. As die Nuwe Testament in jou gunst stel vir 'n saak waarvoor jy sterk staan, as ek 'n Nuwe Testament volgeling. Maar as die Ou Testament dit is, dan is ons weer Ou Testament mense, maar dit net so tussen hakies. Wat sê die Nuwe Testament? Wel, broers en susters, interessant, in die Nuwe Testament spreek Jesus om nêrens oor hierdie saak uit nie. Tog interessant, omdat Jesus sterk standpunte ingeneem het rondom sekere goed. Maar nêrens doen hy dit nie. Trouwens, Jesus doen selfs 'n ondenkbare ding. In Johannes 8 vergewe hy 'n vrou wat op heterdaad met oorspel betrap is. En die wetsgeleerdes kom nader en sê, jy moet weet, die wet van Moses vereis die dood. Maar Jesus sê vir die vrou, gaan jy sondig nie meer nie. Ek straf jou nie, niemand gaan jou straf nie. En tog is die doodstraf in die Nuwe Testament konsekwent toegepas. Ons lees van Stefanus in die boek Handelinge wat gestenig is, omdat hy aan godslastering skuldig bevind is. Dit lyk my, broers en susters, of dit net Paulus in die Nuwe Testament is, en dan wel in Romeine 13, wat praat van die owerheid wat oor die swaard mag beskik, en daarmee te kenne gee, dat die staat die reg en die bevoegdheid van God ontvang, om enige vorm van misdaad te straf. Dit sluit ook dan die voltrekking van die doodstraf in. Maar dit is omtrent so ver as wat jy met die doodstraf van kom, in soverre dit die Bybel aangaan. Maar nou hardloop my tyd en spasie uit, en ek wil vinnig gaan kyk na 3 argumente van mense wat hulle teen die doodstraf uitspreek. En jy kry sterk standpunte van mense teen die doodstraf. Nou, ek moet daarby ook net vir jou sê, die uitspreek van die doodstraf of die voltrekking van die doodstraf is 'n redelike moderne verskynsel. In die ou antieke tyd was daar nie oor gedebatteer nie. Kyk, Jesus is skuldig bevind en Pilatus het sy handjies gewas en gesê, vat hom en kruisig hom. Want ek meen, in 1 week se tyd hulle dalk sommer 50 of 100 mense gekruisig. Dit was niks in die antieke tyd nie. Of gooi hulle daar vir die leeu's. Jy wag nie eens genoeg om te kyk hoeveel arms of bene afgeskeer is nie, die drama loop weg. In die antieke tyd was dit iets anders as in die moderne tyd. Dis redelik onlangs, broers en susters, dat mense as gevolg van die humanistiese beweging in die wêreld opgestaan het gesê, nee, juiste tyd, maar 'n menselewe is mos al meer werd as dit. Jy kan nie sommer net mense doodmaak of mense teregstel of mense laat ophang of op brandstapels sit nie. Dis wreed.
So dit is 'n redelike onlangse beweging en 'n denkrigting in die wêreld dat die mens se lewe hoër geag word. Daar is 3 redes wat mense aanvoer om teen die doodstraf te agiteer. En dit is, die doodstraf is finaal. Tweedens, dit beteken 'n boedeloorgawe van die gemeenskap. Derdens, dit beteken die doodstraf is wreed en barbaars, en ons kan in 'n moderne, gesonde samelewing nie sulke barbaarse dinge toelaat nie. Kom ons kyk gou vlugtig na hierdie 3 punte en dan gaan ek sluit. Nou, voorstanders van hierdie argument, naamlik die finaliteit van die dood, sê vir jou, kyk, as jy die tou om die nek gesit het, of iemand in die stoel vasgegesp het en die krag aangeskakel het, is dit klaar. As jy agterna ontdek, gits, ons het 'n fout gemaak, dan is dit te laat. Jy kan dit nie weer regstel nie. En broers en susters, dit is heeltemal waar. George Claassen wys in 'n artikel in die Burger van 31 Mei 2006 wat ek nagegaan het, daarop dat die moderne DNS-toetse, onthou vroeëre jare, ek dink nou baie jare, selfs in die 19de eeu, dink ek nie, Barbara kan my korrigeer, was daar nie goed soos DNS-toetse of DNA-toetse nie. Maar deesdae word alles met DNA, is dit DNA of DNS? DNA-toetse word elke ding 100% seker gemaak. Maar Dr. George Claassen wys daarop dat in die verlede baie dikwels ter dood veroordeeldes onskuldig bewys is op grond van DNA-toetse, maar in sommige gevalle was dit reeds te laat. Dan is die persoon klaar uit die samelewing weggeneem. Dan ontdek hulle, die van julle wat byvoorbeeld op die televisie partykeer die cold cases kyk, wat hulle opgrawe na 2, 3, 4 jaar, 10 jaar, 20 jaar, maak hulle weer 'n saak open en kyk ons. En dan ontdek hulle, die man wat ter dood veroordeel is, was onskuldig. Die menslike faktor speel dus 'n geweldige groot rol wanneer dit by die skuldigbevinding en die vonnisoplegging van 'n misdadiger kom. Nou, dit is natuurlik ook 'n sterk punt, broers en susters, wanneer jy nou besluit vir jouself na watter kant toe jy staan. Hoeveel getuies dink jy in 'n hofsaak is 100% betroubaar en eerlik? Ja, hulle sit natuurlik die hand op die Bybel en besweer dat hulle voor God die waarheid en niks anders die waarheid sal praat nie. Hoe groot dink jy is die persentasie van mense wat daarby hou? En wat van die polisie en die aanklaers wat iemand teiken en voel maar hulle moet hierdie man bewys as skuldig? En dan het jy, soos die kinders sê, jou chips gehad. Wat gebeur in Suid-Afrika of enige ander land waar die doodstraf toegepas word en jy regtig onskuldig is aan moord, maar 'n swak verdediging het of jurylede het wat oordeelsfoute maak, dan is jou lot verseël. En as jy in 'n polisiestaat leef, soos wat Duitsland na 1933 tot 45 geleef het, en jy sê op straat iets sleg van die Rykskanselier of enige van die politieke figure in die nazi-beweging, is jy so muur toegesluit en jou kop is afgekap. Dis 'n polisiestaat. So, om iemand uit die samelewing te verwyder is so finaal. Maar broer en suster, het ons dan vergeet dat moord is net so finaal. Dis nie net finaal wanneer jy 'n moordenaar uit die lewe wegneem nie, maar as jy iemand verwrig tot dit die dood is dit ook finaal, jy kan daai mens se lewe nooit weer terugkry nie. Die tweede argument is die boedeloorgawe van die gemeenskap. En dit beteken dat mense vir jou sê, nee, ons kan nie die doodstraf in Suid-Afrika terugbring nie. Dit beteken Suid-Afrika moet erken, ons is bankrot, moreel bankrot. Ons is nie meer in staat om mense wat van die pad afgeraak het en sleg geraak het en verword het, enigstens weer reg te maak nie, of hulle lewens reg te kry nie. Daarom vind jy in Suid-Afrika dat daar deesdae nie gepraat word van gevangenisdiens nie. Dit is nou korrektiewe dienste. So die doel is om die misdadiger op te hef, om te kyk of jy van hom 'n beter mens kan maak, want immers die genade van God is oor alle mense, sê die Bybel nie, God laat sy son skyn oor die goeies en die slegtes nie. Dis die standpunt van hierdie mense, dis hulle argument. So ja, ons moet maar 'n bietjie tolereer, dit is sleg as iemand sleg vermoor word, maar miskien kan die moordenaar daarom uiteindelik tot bekering kom en dan 'n beter lewe lei en teruggaan in die samelewing dien. Alles goed en wel, broers en susters. Maar aan die einde van die dag neem dit nie weg dat as jy iemand se lewe geneem het nie, moet iemand daarvoor betaal. En dan die derde en laaste punt is, die doodstraf is onmenslik, dis barbaars.
Oeg, dit is in die antieke tye so gewees, maar nie meer vandag nie. Dit mag ook wel waar wees, broers en susters, in die antieke tye het dit regtig rof gegaan. Mense is op wrede maniere gesterf. Daar is selde 'n wreder dood as om iemand op 'n kruispaal vas te druk en spykers deur sy polse te slaan en deur sy voetbrûe te slaan en hom te laat hang sodat hy nie kan asem kry nie en doodsmoor. Nie binne 'n uur of 2 uur nie, maar gewoonlik tussen 12 en 24 uur hang hy daar. Stoot die bloed so op dat hy nie asem kan kry nie. Dit is 'n verskriklike dood. Dink aan die martelare, die mense wat vir hulle geloof gesterf het op brandstapels. Hoe verskriklik is dit? En dan soms deur die kerk self goedgekeur is, nê. As jy nie met die Katolieke kerk saamgestem het nie en as jy goed gesê het wat hulle gedink het ketters is, as jy op die brandstapel geplaas en daar het jy gebrand met die goedkeuring van die paus. So vandag word daar 'n baie meer menslike benadering gevolg. Dink aan die dodelike gifinspuiting in Amerika of die elektriese stoel. Mense wat die doodstraf teenstaan, voel veral oortuig dat die mees basiese mensenreg, naamlik die reg op lewe van 'n moordenaar weggeneem word as jy hom net uitvat. Maar nou is die vraag, broers en susters, wat van die onskuldige slagoffer wat wreed vermoor word? Daai mens nie ook die basiese reg op lewe nie? Wat van die belowende 16-jarige dogter wat in die Tokai-bos verkrag en verwrig is? Sy nie ook reg gehad op lewe nie? Sy nie ook die reg gehad om groot te word en enige universiteit toe te gaan en te gaan trou en kinders te hê soos enige ander normale vrou nie? Waarom word daar deesdae in Suid-Afrika net in terme van die reg van die moordenaar of die misdadiger gedink, maar nie meer aan die reg van die slagoffer nie? Hoekom kry mense die gevoel dat hierdie balans is heeltemal versteur? En doen die moordenaar nie per implikasie afstand van sy reg om bepaalde regte te geniet nie? Het iemand wat 'n dogter verkrag, haar keel afsny en haar in die veld laat lê soos vuil goed wat jy eenkant toe gesmyt het, hoe genaamd enige regte? Dis my vraag. Bewys jy volk en vaderland nie maar 'n guns in die proses as jy sulke tipe elemente uit jou samelewing verwyder nie. En nou mag jy dalk miskien vanmôre jy sit en mag dink, ja, dominee, hy sal en so, maar jy weet, ek het daar my eie humanistiese standpunte, jy weet, ek is menslievende persoon, en dit mag heeltemal reg wees as jy so argumenteer, maar laat ek jou een vraag vanmôre vra. Sal jy nog sulke sterk argumente ten gunste van die moordenaar aanvoer as dit jou dogter is wat so wreed aangeraand te vermoor is? So dit bring my aan die einde van hierdie onderwerp wat ek met julle wil bespreek het. Ek hoop ek het 'n paar punte aangeroer wat julle laat dink, want iewers gaan hierdie saak in ons land weer te berde gebring word. Baie is nie gesê nie, en dit sal nie in so kort tyd gedoen kan word nie, maar ek wil tog 'n paar lyne net by mekaar trek en dan gaan ek sluit. Eerstens wil ek vanmôre vir jou sê, ons lewe in 'n buitengewoon gewelddadige samelewing. Daaroor moet jy geen twyfel hê vanmôre nie. Dis nie net die statistieke wat skokkend is in ons land nie, dis ook die graad van geweld wat skokkend is. Deesdae, broers en susters, word daar nie meer ingebreek in 'n huis en goed gesteel nie. Die mense, die huisinwoners, as hulle betrap word of hulle betrap die inbrekers, word daai mense vasgebind, gemartel en soms doodgeskiet. Dink aan die plaasaanvalle. Dis nie net 'n plaasaanval nie, dis die intensiteit van die graad van die moorde wat daar gepleeg word. Dis 'n siek samelewing, broers en susters, waar 'n ou dame wat haarself nie meer kan verdedig nie, met 'n kierie loop, op straat vir haar selfoon en haar beursie met 40 daarin in vermoor word. Dan sit 'n siek samelewing. En nou kan die agitators teen my opstaan en sê, ja, maar kyk hoe lyk ons land, is arm en die mense sukkel en om daai rede het jy hierdie hoë misdaadsyfer. Broers en susters, ek sal so arm wees dat ek op die straat gesit en bedel, maar ek sal nie iemand se lewe neem omdat ek 'n volgende stukkie brood wil hê nie. Tweedens wil ek sê, ons polisieering laat veel te wense oor. Daar is gewoon net nie meer genoeg forensiese deskundiges om maar een voorbeeld te noem in ons land om die misdadigers aan die pen te laat ry nie. As gevolg hiervan kom baie kriminele in ons land met hulle bose dade weg en skep die indruk van crime does pay in South Africa. En laastens wil ek sê, en dit is eerder 'n opmerking,
behoort 'n land met so 'n buitengewone misdaadsyfer soos Suid-Afrika nie maar weer daaraan te dink om buitengewone maatreëls in te stel om die misdaad te bekamp nie. En is dit nie dalk tyd om tog daaraan te dink om die doodstraf terug te bring nie? Wat dink jy as Christen? Amen.